Goeiedag, welkom aan elkeen wat ingeskakel het en die tyd weer uitgekoop het. Dis 'n wonderlike reënige dag. Ek hoop dit gaan so goed met elkeen van julle soos wat met my gaan. En ek hoop en ek glo God is so goed vir julle soos wat hy vir my is. Want ons het opgestaan vanoggend, ons het lig in ons longe gehad, ons het oë wat kan sien, ore wat kan hoor. En dis net 'n geseënde dag. Die reën maak dit altyd 'n geseënde dag. Ek wil vandag 'n bietjie stil staan by julle oor wanneer laas het julle stil gestaan by julle geliefdes? Wanneer laas het julle die tyd gevat en vir hulle gevra hoe gaan dit? Dis so 'n eenvoudige vraagie om te vra, hoe gaan dit? En die mag van die gewoonte is altyd goed en self. Goed en self. Alhoewel daai persoon nooit werklik, want mens vat nooit die tyd om werklik belang te stel hoe dit gaan nie. En die rede hoekom ek hieroor wil praat is, ek het Vrydag gesê vir my ma, weet jy wat? Ek gaan tyd maak. Kom ons gaan doen 'n bietjie shopping. Kom ons gaan 'n bietjie uit. En dit was so geseënde dag en ek het so gelag, ek kon later kon ek eers my maag meer voel soos wat ek gelag het. En het was net 'n geseënde dag en soos ek nou kyk, ek het haar nie lank terug gesien nie. En elke keer as ek haar sien, kan ek sien sy raak ouer. Jy sien dit. En ek besef die lewe is so kort. Tyd is so kosbaar. En wanneer maak ons tyd werklik vir mekaar? Want kom ons wees eerlik, die lewe is gejaag. Dit is alles, dit voel of jy op 'n reistrek is en nou daar's net nie meer tyd vir mekaar want almal is besig, die een werk laat, die een het kinders. Dan is dit huis, werk, jy weet die tipe glas, daar's nooit meer tyd vir mekaar nie. En 'n Vrydag nou kyk ek my ma so en ek sien die lagplooitjies word al hoe meer. Die grys haartjies word al hoe meer. En môre is nooit geleen vir ons nie. En ek besef dat in daai oomblik wat ek na haar staar, besef ek môre is nie 'n guarantee nie, môre is nie gewaarborg nie. Wat maak jy? Ons sê altyd God pluk altyd die mooiste blom in sy tuin. Dis waar. Wat maak jy die dag wanneer God daai blom pluk uit jou familie uit of uit jou gesin uit? Het jy genoeg tyd gemaak? En nou ek raai jou vandag aan, maak tyd vir mekaar. Kom by mekaar uit. Of dit nou jou ma is, as jy nog geseënd is om jou ouers te hê, pas hulle op. Pas hulle op, maak tyd. Maar jy weet dit vat nie baie nie. Dit kos eintlik maar niks nie. Net 'n bietjie van jou tyd. Dis al wat dit vat. En nou soos wat ons nou Vrydag toe wys ek vir haar hoe die filters werk en dis wat ons lag so, ons kan nie eintlik maar praat nie en daar's soveel verhale wat memories, jy weet wat mens hou en dis op die einde van die dag is dit al wat mens sit nou hierdie ding van ons moet foto's neem. Elke keer as ons mekaar moet ons 'n foto neem. En die werklikheid van die saak is dat daai foto's is al wat jy eendag gaan hê om vas te hou. Dis al wat jy eendag gaan hê om te sê, weet jy wat, dis hoe ek my ma onthou. Dis hoe ek.